Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons finansieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus en ons probeer dit so persoonlik maak as moontlik, asof hy direk met my praat en vir my hierdie opdrag gee. Kyk vandag sin Johannes 7 vers 8. Hy sê: "Gaan julle gerus fees toe. Ek gaan beslis nog nie na hierdie fees toe nie, omdat my regte geleentheid nog nie gekom het nie." Nou Jesus praat hier van voor sy kruisiging en sy dood ensovoort, maar hy sê vir die disippels: "Gaan julle fees toe." Hier's vir my iets moois in Jesus se woorde, die belangrikheid van ons moet feesvier. Nou ons kom nou net uit 'n feesseisoen uit en baie van ons sê, hoor jy, ek moet nou eers weer my gewig terugkry en ek moet nou eers weer gesond en ons moet nou eers weer werk en. Maar hier's 'n belangrike punt: hoeveel feeste beplan jy vir hierdie jaar? Feeste saam met jou gesin, saam met jou kinders, feeste saam met geliefdes. Moenie weer wag tot Kersfees voordat jy weer fees vier nie. In die Joodse tradisie was daar baie feeste. Dit kom van Jesus af of van God af wat sê ons lewe moet een groot fees wees. So kom ek en jy dink bietjie. Wat se fees leef ons? Wat sien mense raak by ons? Sien hulle die vreugde, die blydskap van die Here raak of sien hulle 'n morbiede kristenskap? Jesus sê: "Gaan julle gerus fees toe." Kom ek en jy sê ons lewe gaan hierdie jaar een fees wees. Hemelse Vader, dankie dat Jesus wil hê ons lewe moet 'n fees wees. Ja, 'n fees van werk, 'n fees van 'n verskil maak, 'n fees van betrokke in mense se lewe, 'n fees van familie en kuier, dat ons lewe een groot fees wees, Here. Want Christus het vir ons gesterf, prys is betaal en liefde is in ons hart uitgestort. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.